Daar is min lande in die wêreld wat so 'n duidelike en spesifieke beeld by 'n mens skep, soos Rusland. Totalitair, streng, absoluut, geen kompromie. 'n Prentjie meestal geskep deur die westerse media. 'n Magtige ryk tot stand gebring deur Lenin, Stalin, Brezhnev en ander. Die hamer en sekel op die rooi vlag van die USSR. Vandag, meer as 3 dekades na die val van die Berlynse muur, na die einde van die Koue Oorlog, na die verbrokkeling van die USSR, bly hierdie beeld steeds by talle. Сегодня военно-морской флот. По традиции военный парад. Солдаты в бескозырках сражались у стен Одессы и заботятся об оснащении. Maar dan, as mens die pragt van 'n moderne en lewendige Moskou beleef, dan dink jy, vir 'n oomblik, daar is dalk 'n rede hoekom daar na die massiewe land liefdelik verwys word as moedertjie Rusland. Maar waarom die wantroue? Waarom die suspisie, die twyfel? Baie daarvan het sy oorsprong in die gebou op die Lubjanka-plein. Die gebou is om en by 1900 opgerig as die hoofkantoor van 'n versekeringsmaatskappy. In 1919, na die kommunistiese revolusie, is die plek oorgeneem deur die Cheka, die veiligheidspolisie van die Bolsjewieke. Dit het die tuiste geword van die NKVD en die KGB. Hier is die lot bepaal van miljoene, veral tydens Josef Stalin se suiweringsveldtogte. Tuis en in die buiteland het net die noem van die organisasies vrees en wantroue gewek. Een van die KGB se vorige leiers is nou reeds vir 2 dekades die politieke leier van Rusland. Sy naam is Vladimir Putin. Na die beleid van glasnost en perestroika, 'n nuwe openheid en deursigtigheid ingestel deur Mikhail Gorbachev, en na die terugkeer na demokrasie en kapitalisme deur Boris Yeltsin, word die man deur baie gesien as die nuwe tsaar, 'n leier met absolute mag. Is dit dan steeds 'n land waar mense in vrees lewe? 'n Land waar daar 'n spioen om elke hoek en draai skuil, waar informante jou elke beweging dophou? Is hierdie waarna Nazi-Duitsland verwys het as die Untermensch, hulle wat nie vertrou kan word nie? Die Kremlin in Moskou, setel van die Russiese regering. In Moskou se strate is dit duidelik dat die land nie skaam is vir sy kommunistiese sosialistiese verlede nie. Die skrywer van Das Kapital staan trots, gebuitelei klip in die Russiese hoofstad. Wanneer 'n konvooi met blerende sirenes verbyjaag, is daar skielik 'n vermoede. Hierdie is 'n totalitêre staat. Is die Rusland wat 'n mens sien, nie dalk net soos 'n buitelaag versiersuiker, soos die kathedraal op die Rooiplein nie? Skuil daar iets donker daaronder? Moskou glo nie in trane nie. Dis die 1980 Vladimir Menshov film waarmee hy 'n Oscar ingepalm het. The winner is Soviet Union. Moscow does not believe in tears. Hierdie is 'n harde, soms ongenaakbare stad. 1980 was juis ook die jaar waarin die digter, sanger en liedjieskrywer Vladimir Vysotsky gesterf het. Maar Moskou is 'n kultuurstad. Nie net is dit die tuiste van die Bolshoi ballet nie, maar ook die van talle teaters en kerke. Die pragt van die stad is soms betowerend. Die vraag bly, is hierdie moderne, skoon, funksionele stad net oogverblindery? Is die stad op die oewer van die Moskou rivier 'n ware weerspieëling van die land? Om Rusland te beoordeel aan die hand van die eerste indrukke in Moskou kan nie regverdig wees nie.
Ek het besluit om 'n reis te onderneem dwars oor die uitgestrekte land. En daarvoor is daar net een manier van reis. Met die trein, van Moskou na Vladivostok. Leningradsky stasie, die vertrekpunt van die Trans-Siberiese spoorlyn. Die trein vertrek. Ek laat Moskou agter. Die eerste been van die reis neem my van Moskou na Jekaterinburg, die hoofstad van Wes-Siberië. Dis 'n reis oor die Uralberge, 'n reis na Asië. En wanneer die dag breek die volgende oggend, is 'n mens oorweldig deur die sneeubedekte landskap. En skielik dwaal Lara se tema van die aangrypende rolprent Dr. Zhivago, geskryf deur Boris Pasternak, deur jou kop. En hier begin die eindelose berkeboom en denneboomwoude. Dit sal so bly vir duisende en duisende kilometers, soos ek reis deur die uitgestrekte land. Drie dekades na die val van kommunisme is Rusland 'n getransformeerde land. Dit is nuut, dit is modern, dit is mededingend en dit is lewendig. Maar is dit slegs Europese Rusland, Moskou en Sint-Petersburg? Die deel van Rusland wes van die Uralgebergte? Om hierdie uitgestrekte land te sien en te ervaar, moet 'n mens dit oorswaarts, oor die Uralgebergtes, na die binneland waag, om na die hart van moeder Rusland te reis. Om die Uralgebergte oor te steek, impliseer om te reis van Europa na Asië. Maar daar is geen definitiewe grenslyn nie, geen rivier of kuslyn nie. Net 'n bergreeks, die Uralgebergte. Dit lyk asof die besluit oor waar dit presies is, arbitrair geneem is. Een van die vele monumente om die grens te merk, is net buite die dorp Pervoralsk. Dis 'n indrukwekkende kolom. ...17 kilometer buite Jekaterinburg is nog 'n grensmerker opgerig. 'n Paar plekke word gesien as die grens tussen Europa en Asië. Maar van mense dink is die Donrivier, soos gesê die Uralberge. Baie mense sê dis hierso, die grens tussen Europa en Asië. Die oorspronklike merker, opgerig in 1837, was om die besoek van Tsaar Alexander II te gedenk. Hy het blykbaar 'n glas wyn in Europa gedrink en toe oor die denkbeeldige lyn geloop om nog een in Asië te drink. Die eerste stad in Asië, die hoofstad van Wes-Siberië, is Jekaterinburg, vernoem na die vrou van Pieter die Grote. Gedurende die kommunistiese tydperk was dit bekend as Sverdlovsk, vernoem na Yakov Sverdlov, regterhand van Vladimir Lenin, die eerste Russiese kommunistiese leier. Sverdlov is in 1919 oorlede, kort na die Oktoberrevolusie, tydens die griepepidemie. Voor die Groot Oorlog, die Eerste Wêreldoorlog, is Rusland deur die Romanovs geregeer. Hierdie familie het die Russiese keizerlike troon in 1613 bestyg en vir meer as 300 jaar regeer. Die laaste tsaar was Nicholas II. Hy het vanaf 1 November 1894 regeer gedurende 'n tydperk van groot politieke omwenteling en onrus onder die gewone mense.
Die Romanovs is uiteindelik tydens die Eerste Wêreldoorlog omvergewerp, toe Nicolaas op 15 Maart 1917 gedwing is om te abdikeer. Na die Oktoberrevolusie van daardie jaar is die Romanovs onder huisarrest in Jekaterinburg geplaas. Op 16 Julie 1918 het Jakov Sverdlov hulle koelbloedig by die Ipatiev-huis waar hulle gebly het, laat vermoor. Na die moorde is die huis as 'n landbouskool en toe as 'n museum vir ateïsme gebruik. Uiteindelik is dit gesloop en het dit 'n leë erf geword. Dit het steeds egter 'n pelgrimsoord gebly. Vandag herdenk die kerk op die bloed, wat in die Bysantynse styl gebou is en in 2003 voltooi is, die plek waar Tsaar Nicolaas II, Tsarina Alexandra, hulle seun Alexei en 4 dogters tereggestel is. Na 1917 het kommunisme oorgeneem en Jekaterinburg, toe Sverdlovsk, het 'n industriële sentrum geword, versteek agter die Uralgebergte, weg van westerse oë. Voor die Duma, die plaaslike parlement in Leninastraat, staan die standbeeld van Vladimir Ilyich Ulyanov, beter bekend as Lenin. Die man wat die huis van Romanov omvergewerp het en die eerste leier van die Sowjetunie geword het. Rusland onder kommunistiese bewind het weer eens 'n wêreldmoondheid geword. 'n Industriële revolusie moondheid waarmee rekening gehou moes word. Dit het 70 jaar lank voortgeduur. In die 1990s het Mikhail Gorbachev die leier van die USSR geword. Sy beleid van perestroika en glasnost het die Russiese samelewing oopgemaak, gelei tot die val van die Berlynse muur en die Ystergordyn, en gesorg vir die verkiesing van 'n leier wat die verbrokkeling van die USSR en die stigting van die Russiese Federasie vergemaklik het. En so het 'n seun van Sverdlovsk, Boris Yeltsin, aan bewind gekom. In die stad, by die indrukwekkende Boris Yeltsin presidensiële sentrum, word die onstuimige tye van die 1990s weerspieël. Sverdlovsk het weer eens Jekaterinburg geword. Ontwikkeling in die streek was vinnig en dramaties, soos die stad vir die buitewêreld oopgegaan het en soos die een nuwe gebou na die ander opgerig is. Vandag spog Jekaterinburg met die meeste wolkekrabbers in die hele Rusland. 'n baken in die stad is die hoogste wolkekrabber van almal, liefdevol bekend as Voizodsky, vernoem na die Russiese Bob Dylan, Владимир Войзоцкий. А вчера не вернулся из боя, он мне спать не давал, он с восходом вставал, а вчера не вернулся из боя. Dit is tyd om aan te beweeg, om dieper in Siberië dit in te waag, om oos te reis. In die 19de eeu het Rusland agtergeraak by die res van die westerse wêreld, soos die industriële revolusie ontplooi het. Die land het agtergeraak by die res van die Europese moondhede. Tsaar Alexander II het in 1857 'n bevel uitgevaardig, waardeur die staat Rusland se industriële infrastruktuur
soos spoorweë, moes versterk. Die industriële streek in die weste sou verbind word met die grondstowwe van die Uralgebergte en die landbouprodukte van die ooste. Die Trans-Siberië spoorweg is gebore. Om Moskou en Sint-Petersburg te besoek, vertel nie die volle verhaal van 'n besoek aan Rusland nie. Om hierdie uitgestrekte land te ervaar, moet jy van Moskou na Asië reis, die Uralgebergte oorsteek en Siberië binnegaan. Jekaterinburg is die stad van die teregstelling van die Romanovs. Dit het die einde van 'n era verteenwoordig, die einde van 300 jaar van Romanov heerskappy. Tog in die 1990s het dit 'n ander begin gebied, met die val van kommunisme. Van hier en verder oos bied 'n meer volledige prentjie van Rusland. Dit is Siberië. Dis die land van sneeustorms en gulagkampe. Dis die land wat onmenslike uitdagings stel, maar ook die sterkste karakters smee. Dis 'n streek waarvan ek nog net gehoor het en nooit gedink of verbeel het dat ek dit eerstehands sou ervaar nie. Die spoorlyn neem my al hoe dieper die binneland in en stop af en toe by stasies soos Neyavatskaya, 'n landbouverwerkingsdorp. Na 'n kort stop gaan die reis voort. Die oorsprong van die naam Siberië is onbekend, maar daar word beweer dat die woord verwys na die Tartaarse woord vir slapende land. Nou begin die eindelose steppe en die ewige taiga. Nog 'n stasie, Omsk. Fyodor Dostojewski, die Russiese skrywer, is hierheen in ballingskap gestuur. Hy is die man wat gesê het, om sonder hoop te leef, is om op te hou leef. En ek beweer dat dit die lyding is, om nie in staat te wees om lief te hê nie. Hierdie stop nie 'n bietjie langer. Daar is tyd om die onderstel van die trein na te gaan en vir die passasiers om hulle bene buite te rek onder die waaksame oë van die Provenitsa, die trein se konnekteur naar RZD-uniform. Die Trans-Siberië deel van Jekaterinburg na Irkutsk neem ons verby die groot stede soos Novosibirsk en Krasnojarsk. Hierdie deel is 'n 3 dae lange reis. By die meeste van die Trans-Siberië stasies word ou lokomotiewe uitgestel, wat erkenning gee aan diegene wat hierdie lyn vir meer as 'n eeu lank bedryf. Hier by Barabinsk is dit 'n 30 minute stop en tyd om voorraad van die verkopers te kry. Verskeie handgemaakte items is te koop. Wat my aantrek is die gerookte emel, 'n vis verwant aan die salm en endemies aan die streek. Ons het 'n vis gekoop hier, net 'n gerookte vis vir 100 roebels. Dis so R5. Ruik fantasties. Baie lekker. En so gaan ons die nag in.
Ons steek die Ob oor met 'n 870 meter lange brug. Hier is een van die langste riviere in die wêreld. Novosibirsk. Nog 'n stop. Nog 'n geleentheid om te kyk of die onderstel in orde is. Die stad is nooit deur die Tweede Wêreldoorlog bereik nie, maar die mense het 'n groot bydrae gelewer tot die oorlogspoging. Op die platform beeld 2 standbeelde 'n gesin uit wat vir die soldate onderweg na die front waai. Dis nogal innemend. Nog 'n dag. Min verandering aan die natuurskoon buite. Die volgende stop is by die stasie van Krasnojarsk. Dis 'n vooruitstrewende stad. Dit is die grens tussen die moerasagtige weste en die bergagtige ooste van Siberië. Buite die stasie 'n pragtige versierde mosaïek, 'n muurskildery van Lenin en die revolusionêre in die kommunistiese era. Perfek onderhou in 'n land wat kommunisme 3 dekades gelede veroordeel het. En so gaan die reis voort. Krasnojarsk, Zauzernaya, Kansk, Ilanskaya, Reshoti, Nizhnoudinsk, Zima, Golovinskaya, Angarsk. Die trein op die Trans-Siberië spoorlyn neem 'n mens deur 'n streek wat groter is as die meeste lande in die wêreld. Siberië. Die eindelose taiga. ‘n wêreld wat bymekaar gehou word deur 'n spoorlyn wat as 'n ruggraat dien in 'n baie uitdagende omgewing. Ek arriveer by die Baikalmeer. Dit is 'n antieke meer wat na bewering die diepste ter wêreld is. Die meer bevat meer as 20% van die wêreld se oppervlakte vars water. Dit word beskou as die wêreld se oudste meer, tussen 25 en 30 miljoen jaar oud. En soos Rusland, soos Siberië, is alles by die Baikal in uiterstes. Aan die oewer van die meer 'n gedenkteken vir dramaturg Alexander Vimpilov, wat in die meer verdrink het terwyl hy op 'n jong ouderdom van 34 vis gevang het. Hierdie plek bied op die beste van tye uitdagende toestande. Teen die einde van die winter is die meer steeds bevrore met 'n laag ys van tot 6 meter. Die enigste manier om die meer tydens die tyd van die jaar te verken, is per skeertuig.
die suidwestelike hoek van die meer is een van sy bronne 'n onderwaterfontein. Die stroom en watertemperatuur verhoed dat dit hier vries. Dit is die Angara rivier en die enigste dreinering van die Baikalmeer se kristalhelder water. Port Baikal is geleë naby die klein dorpie Litsvajanka aan die oorkantste oewer van die Angara rivier. In die winter gebeur daar baie min in hierdie hawe, wat ook die einde van die spoorlyn is. Toe hierdie gedeelte deel gevorm van die Trans-Siberië spoorwerk, was dit 'n bedrywige dorp. Sedert die 1940s, toe die spoorlyn herlei is die dorp in voortdurende agteruitgang. Die Baikalmeer bevat meer as 23.000 kubieke kilometer vars water. Met 'n maksimum diepte van 1,6 kilometer word beskou as van die wêreld se skoonste vars water. Baikal, 'n meer van ekstreme, so Siberië. Daarom is hierdie streek vir meer as 100 jaar deur die Russiese owerhede gebruik om politieke teenstanders en ander afvallige burgers na toe te deporteer. In die 20ste eeu is dit die Gulag genoem. Die Gulag, 'n Russiese akroniem vir Hoofadministrasie van Korrektiewe Arbeidskampe, het van die 1920s tot die 1950s geduur. Alexander Solzhenitsyn, Russiese Nobelpryswenner, het oor die Gulag-argipel geskryf en die arbeidskampe met 'n eilandketting vergelyk. Op die hoogtepunt van Josef Stalin se bewind in die 1930s het die bevolking tot meer as 5 miljoen gegroei. Solzhenitsyn beweer dat 40 tot 50 miljoen mense lang vonnisse in die Gulag uitgedien het. En die redes waarom hulle hierheen gestuur is? Ryk of weerstandbiedende boere wat tydens Stalin se kollektiviseringsbeleid in hegtenis geneem is. Lede van etniese groepe wat van disloyaliteit verdink is. Vermeende saboteurs en verraaiers. Andersdenkende intellektuele, gewone misdadigers en baie heeltemal onskuldige mense. Hulle moes die Gulag verduur. Honderde duisende het omgekom. Dit is tyd om aan te beweeg. Ek neem die trein vanaf Irkutsk-stasie na Vladivostok. Die eindelose taiga duur voort. Nou word dit heuwelagtiger. Die spoorlyn baan sy weg deur die berge suid van die Baikalmeer. Soms loop die Trans-Siberië lyn op die oewers van die Baikalmeer. Die goederetreine, gelaai met mineralerts, getuig van die waarde en belangrikheid van die Trans-Siberië. Hier is weer suidelike punt van die Baikalmeer. Hiervandaan is hy nou die hele paar 100 kilometer wat hy noord loop.
lyn draai dan ooswaarts en laat die Baikal agter. Nou mik ons na die heer van die ooste, na Vladivostok. Oos-Siberië, 'n streek geskei deur 6, 7 en 8 tydzones van Moskou. Min bewoonde plekke indien enige is so afgeleë soos hierdie deel van die wêreld. In 'n onderdrukkende regime is dit ideaal, uit die oog, uit die hart. Dit is 'n land waarin iemand verban en vergeet van kan word. Maar dit is ook 'n streek met sy eie bekoring en aantrekkingskrag. Veral as jy na die vlootbasis aan die kus gaan, dit word ook genoem die heer van die ooste, Vladivostok. Die son kom op oor sneeubedekte velde en woude van berg en denne. In die ver afgeleë streek van Rusland is baie van die fabrieke verlate, vervalle. Dis tekens van 'n tydperk toe geld in die streek bestee is, miskien onverstandig. Miskien deel van 'n stelsel wat net nie gewerk het nie. 'n Stelsel wat inherent was aan die USSR. Nou word nuwe fabrieke opgerig. Nuwe voorspoed word geskep, nuwe geleenthede. Rusland keer terug na sy voormalige internasionale status as industriële mag. Dit is 3 dekades sedert die val van kommunisme. Die bewys van 'n stelsel wat 70 jaar geneem het om sy mislukkings te illustreer, is duidelik te sien, veral in oostelike Siberië. Op elke stasie word hulde gebring aan helde van die verlede. En interessant genoeg is daardie man gewoonlik Vladimir Lenin, stigter van die Russiese Kommunistiese Party, leier van die Bolsjewieke Rusland en argitek van die Sowjetstaat. Met 17 secondes. Ook in Kuenga wys Lenin vir ons die weg. Ander nasionale helde word ook gevier, soos Nikolai Chernyshevsky, 'n 19de-eeuse balk wie se roman Wat gedoen moet word 'n massiewe invloed op Karl Marx, Friedrich Engels, Ayn Rand en Vladimir Lenin gehad het. Hy was 'n Russiese revolusionêre demokraat, materialistiese filosoof, redakteur, kritikus en sosialis van die 1860s. En dan weer
in Issirouisk, voorheen Nicolas Schoo, staan die standbeeld van Lenin tot vandag toe trots buite die stasiegebou. Aanvanklik het gedink dit is 'n viering van kommunisme, 'n viering van 'n stelsel wat misluk het en uiteindelik deur mense verwerp is. Maar hoe meer jy die Rusland reis, hoe meer ervaar jy hoe die Russe omgaan met hulle verlede. Jy leer dat dit oor patriotisme gaan en nie oor die herdenking van een of ander stelsel nie. En een van die koudste plekke op aarde waar mense kommersieel aktief besig is Mogocha. En hier is 'n Russiese goudmyn. En so bring die spoorlyn my verder oos, van Irkutsk verby Ulan-Ude in die Joodse autonome streek, Obluche, vir 'n rukkie langs die Russies-Chinese grens, tot by die Stille Oseaan. Die Trans-Siberië spoorlyn het hierdie ver afgeleë land met die res van Rusland en met die res van die wêreld verbind. Ons bereik die oseaan. In die vroeë lente is die see nog steeds toegevries. Ernstige infrastruktuurbeleggings het onlangs die verre oostelike kus van Rusland verhef om met die res van die moederland mee te ding. Na meer as 9000 kilometer bereik die Trans-Siberië spoorweg die heer van die ooste, Vladivostok. 'n Reis van 9288 kilometer is voltooi. Dis die einde van die lyn wat in 1891 deur Tsaar Nikolaas II ingewy is. Dis die hele roete vanaf Moskou oor Jekaterinburg, Irkutsk tot by Vladivostok. Die brug oor die goue Horingbaai, die kenmerk van die pragtige stad. Een nuwe kathedraal word op die stadsplein, die Borschtov Revolutionêre Plein, opgerig. Hierdie pragtige stad maak homself geliefd by baie. Eleanor Rowe Prey, 'n vrou van Maine in die VSA, het 'n reeks briewe geskryf oor die daaglikse aktiwiteite in Vladivostok van 1894 tot 1930. Die briewe is gepubliseer in 'n boek en het gewilde leefstof geword oor die charmante stad aan die einde van die Trans-Siberië lyn. Hierdie land is soos sy kunstenaars, brutaal eerlik, reguit, geen nonsens nie, maar tog vurig patrioties. In 'n park staan die standbeeld van Vladimir Voisotski in 'n amfitheater. Sy musiek word 24 uur per dag oor 'n luidspreker gespeel. In sy liedjies lewer hy politieke en sosiale kommentaar, dikwels in humoristiese straattaal. Hy sing oor die liefde, oor hartseer, oor verslawing en die lot van die gewone man, oor boere en soldate, fabriekswerkers en staatsamptenare, gevangenes en normale vriendskappe. Voisotski sing oor die lewe. Voisotski dink miskien oor hoe 'n moeder oor haar kinders voel. Sy erken hulle mislukkings, maar hulle prestasies sal altyd enige tekortkominge oorskadu. Daarom sal sy jou ten alle koste verdedig.
En daarom word hierdie uitgestrekte land genoem Moeder Rusland. окинуть взглядом все, что делается на просторах огромной страны, видеть, какие новые вершины следом за целиной и братством взяты нами уже в наше время. И в первую очередь пусть заявит о себе самая человечная и гигантская стройка этих лет. Размаху этой никогда не прекращающейся стройки нету равных